Wildswinkel, maklik, eerlik, direk. Lood Bester, die bestuurende direkteur van Wildswinkel, is saam met ons in die ateljee om met ons te gesels. En laasweek, Lood, was Louis van der Walt hier gewees om met ons te gesels oor veilingsbemarking. Baie welkom. Baie dankie, Rian. Is lekker om weer hier te wees. Vertel vir my 'n bietjie van hoogtepunte van die statistieke en pryse van die jaar. Ek dink wat ons moet doen is met die veilingseisoen wat nou tot 'n einde is, dink ek is belangrik dat ons net so 'n bietjie van 'n oorsig vat oor wat gebeur het deur die loop van die jaar. En ek sal oor die volgende paar weke graag oor die spesifieke spesies wil praat en wat hulle resultate en statistieke vir die jaar was. En ek dink vandag sal gepas is as ons begin met goue wildebeeste. Dan wil ek weer weet laagtepunte van die veilingsstatistiek en pryse van die jaar. Ek dink met wildebeeste, as jy gaan kyk na wat gebeur het, eerstens hoogtepunte, kom ons kyk gou daarna. Goue koeie is gemiddeld verkoop vir 'n prys van R534.000 per koei. En daar is 22 van hulle verkoop. En hierdie statistieke is gebaseer op 10 van die grootste veilings deur die loop van die jaar oor verskillende tye. Dan goue bulle is verkoop vir 'n gemiddeld van R724.000. Dit sluit 'n statistiek in van 22 bulle wat op veiling was. En dan as ons kom by die laagtepunte, dink ek basiskoeie dragtig van 'n goue bil wat sy prys gemiddeld 24 was definitief af van die vorige jaar af. Ek dink dis omtrent die laagste punt as ek kan praat van goue wildebeeste. Nou kyk, ons is op pad, sterk op pad na die einde van die jaar toe en ek dink die mense hou die pryse dop. Waarna kan ons uitsien na die pryse van die einde van die jaar? Wel, ek dink einde van die jaar is nou basies daar, maar vooruitsigte vir die volgende jaar, dink ek goue wildebeeste het deur die loop van hierdie jaar bewys dat dis 'n spesies waarin jy kan belê, dis maklik om met hulle te boer en hulle pryse het 'n baie goeie opwaartse kurwe gehad deur die loop van die jaar. So wat my aanbeveling sal wees vir enige toetredende wildboer is, belê in goue wildebeeste, dis 'n spesies wat homself bewys het. En noemenswaardige gebeurtenisse van die week? Die week wat verby is, dink ek, ons wag maar almal vir reën. Daar het hier en daar naby die Thabazimbi area het daar lekker reën geval. So ons is baie bly vir die boere in daai area, maar kom ons hou duime vas vir die week wat kom. Lood, baie dankie dat jy met ons kom kuier het. Ek waardeer dit. En ons hou natuurlik saam met Lood se duim vas vir die weer en dat dit kom reën, maar baie dankie aan Lood wat saam met ons kom kuier het en gaan besoek wildswinkel.co.za vir meer inligting. Wildswinkel, maklik, eerlik, direk.